terug na Handelinge en die uitstorting van die Heilige Gees op die feesdag van Pinkste. Daar was 'n geluid soos die van 'n geweldige rukwind. Let wel, dit was 'n geluid wat gehoor was. Kom ons kyk bietjie vanaand. Die woord vir geluid is of ons uncertain affinity, a loud or confused noise, an echo, or that is a roar, figuratively a rumor, faint a sound. In other words, it can be seen as a roar, as a gebrul. Die woord vir geweldige is bios, meaning violent, mighty. Nou kom ons dink. Onthou, 'n geluid soos die gebrul en loei van 'n geweldige rukwind. Maar daar's geen wind. Want die skrif sê nie daar was 'n wind nie. Hy sê daar was 'n geluid soos die van. Hier staan mense in Jerusalem. As ons gaan teruggaan na die gedeelte in Exodus, daar staan die volk van Israel in hierdie geluid, in hierdie dit wat hulle sien. Nou kom ons in die Nuwe Testament en hier staan die volk in hierdie geluid soos van 'n rukwind, 'n gebrul en die loei. Wie van julle bly nie in die kerk? Ek en Wilma bly in die kerk met my ma. En die wat baie keer hier geslaap het sal weet, Linda, julle sal dit nog uitvind. As die wind waai, hoor vir my, jy bid. Want jy's bang die dag gaan af. En dit gaan en wat kry jy daai geluid? Dis erg. Hierdie was 20 maal 100 maal 1000 maal erger. En die mense kyk en hulle hoor hierdie geluid, maar hulle sien wind nie. Now, the other question is, where did the disciples gather? Acts 2 verse 1, and in the fulfilling of the day of Pentecost, they were all with one accord in one place. I know we say they gathered in the upper room, but if we really think about it, the upper room, but was that the place where the Holy Spirit was poured out? It cannot be. If the Holy Spirit, they were in the upper room, and the upper room was as big as this place, where in the world can you have 3,000 people? Jy sien, ons mis die goeders, want ons naam maak afleidings. But anyway, we must remember that there was a feast, and Jerusalem were packed. Now, where did they normally gather? Waar het Jesus by die tempel geleer? Hy het aan die buitekant van die tempel gestaan. There were a feast that were attended by many people from all over the place, and in reading some commentaries, I came to realize that they gathered in the temple, on the one side of the temple. And when the people passed, now Jill says, though there were so many of them together, they were very unanimous and peaceable. There were no jars or contentions among them. They were of the same mind and judgment in faith and practice, and of one heart and soul, and had a cordial affection for one another, and were all in one place, which seems to be the temple. And indeed, no other place or house could hold so many as came together, of which number 3,000 were converted. In other words, these people, the disciples, were gathered in the temple, and they were busy praising the Lord, and the Holy Spirit fell on them. Hierdie mense hoor hierdie geluid soos van 'n rukwind. En hulle sê, wat gaan aan? Inteendeel, ek dink hulle was bevrees en beangs. Hulle sê, wat gebeur nou? Ek wil vir u sê, as ons op 'n dag kom
En skielik is daar hierdie donder storm en die wolke is donker en ons hoor net blitse en al daai goeie sal ons ook sê, wat gaan nou? En nou, Acts 2 verse 46, and continuing with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, they shared food with gladness and simplicity of heart. That's just to confirm they were in the temple. In the Old Testament, God always worked from the outside inward, because the Holy Spirit came upon the prophets. The Holy Spirit came upon Saul, upon David. But the Holy Spirit never dwelt within them. God gave the law in the letter, but the people of Israel could never abide by the law. And God made a statement in Ezekiel 11 verse 19, and he says, I will give them one heart, and I will put a new spirit within you, and I will remove the stony heart out of their flesh, and will give them a heart of flesh. Ezekiel 36 verse 26, and I will give you a new heart, and I will put a new spirit within you, and I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh. God says, I'm coming to change things. Hy sê, daar kom 'n dag wanneer hierdie mense wat na my toe kom met 'n harde hart, wat ek dit gaan verander. En terwyl ek nou gewerk het van buite af na binne toe, gaan ek dan kom en ek gaan van binne af na buite toe werk. God says he will remove the stony heart of flesh that cannot be changed from the outside. And he will give a heart of flesh that he can work from the inside. In the Old Testament we had God as the potter and we as the clay. And if we look at the potter and the clay, then we see the potter sitting and the clay on the potter's wheel and the potter working from the outside, trying to get the pot to become what he wants them to be. But in the New Testament, we have, after the Spirit came, was poured out, we find the following, 2 Corinthians 3 verse 4. And we have such trust through Christ toward God. Not that we are sufficient of ourselves to think anything as of ourselves, but our sufficiency is of God, who also has made us able ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit makes alive. But if the ministry of death having been engraved in letters in stone was with glory, so that the sons of Israel could not steadfastly behold the face of Moses because of the glory of his face, which was being done away, shall not the ministry of the Spirit be with more glory? Now, we find the ultimate in John 15, verse 5. I am the vine, and you are the branches. You who abides in me and I in him, the same bring forth much fruit. For without me, you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather and cast them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you shall ask what you will, and it will be done for you. Kom ons gaan net terug na verlede Sondag. Die pottebakker sit met die klei en hy werk. God sê vir Jeremia, hy gaan af na die pottebakker sit. Gaan kyk. Jeremia gaan kyk en hy sien die pottebakker met die klei werk en hy haal goeders uit en hy haal onsuiverhede uit en hy werk om hy maar werk op af. En dan as die pottebakker vind, dit is nie, die ding wil nie werk, en vat hy hem af en hy gooi die klomp klei daar en hy vat ander klei van die werk. Dis kom in die Nuwe Testament. En Jesus sê, ek is die wynstok en julle die loof. Pottebakker werk van buite af. Maar wanneer ons in die Nuwe Testament kom en ons is in Christus en ons is wedergebore en ons behoort aan hom en die Gees van die Here bly in ons, dan is die Gees van die Here besig om van binne af na buite toe te werk. Binne die wynstok is die Gees, die sap wat daar uitkom, is besig om die loot te verander.
Die loot kan nie verander van homself. Die loot kan nie vrug dra uit homself nie. As ek vanmôre vir u sê, u moet gaan vrug dra, dan praat ek 'n klomp bolle. Want jy kan nie op jou eie vrug dra nie. Wat moet jy doen? Jy moet in die wynstok bly sodat die wynstok outomaties in jou kan werk, die Heilige Gees in jou kan werk om dan vrug te dra. Kan die loot 'n tiende van hom vat om vir die wynstok te gee? Die loot gee alles vir die wynstok. En hy laat toe dat die wynstok hom voed, dat die wynstok voorsien, dat die wynstok gee, dat die wynstok opstoot deur die Heilige Gees om dan groei te laat plaasvind. Ons weet dat Jesus sê, my Vader is die landbouer. Hy sal snoei. Soms kom ons in 'n situasie waar God kom en daar is dinge in ons lewe wat nie reg is nie, dan kom hy en hy snoei. Jesus sê ook, hy sê as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterf, kan dit nie vrug bring. En dit is betrekking op een my. En wat het dit met Pinkster te doen? Ek wil vir u sê, ons moet die Heilige Gees toelaat om in ons, want dit het op Pinksterdag, Pinkster met Pinksterfees is die kerk gebore en nie alleen vir die Jode nie, maar vir elke een van u en vir my. En dit is die groot betekenis van Pinkster, naamlik dat die kerk het tot stand gekom. Wat is die kerk? Is dit die gebou? Nee, dit is ons. U en ek maak die kerk op. Nou, where the law at Mount Sinai caused 3,000 people to die, the Spirit on the day of Pentecost resulted in 3,000 people given life eternal. Die letter maak dood, maar die Gees gee lewe. 1 Korintiërs 12 vers 12 sê, maar net soos die liggaam een is en baie lede het en al die lede van die een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is, so ook Christus. Want ons is almal ook deur een Gees gedoop tot een liggaam, of ons Jode of Grieke is, slawe of vrye manne, ons is almal van een Gees deurdronge. En verder aan gaan hy en hy sê, kan die voet vir die hand sê, ek het jou nie nodig? Kan die oog vir die oor sê, ek het jou nie nodig? As ons een dag, en hierdie liggaam het tot stand gekom op die dag van Pinkster. Toe die liggaam, toe die kerk tot stand gekom het, en die kerk is die liggaam van Christus. En daarom wil ek vanoggend onder die aandag bring dit. Kom ons is in die 6de Januarie, vandag is die 6de Januarie. Ons het 'n leeftyd voor ons as Here ons pad. Wat gaan ons doen met die Heilige Gees wat in ons gegee is? Want as u vandag vir my sê jy is wedergebore, dan werk die Heilige Gees in. Dan het u die Heilige Gees in. Ons kan nou gaan en die dooping in die Heilige Gees bespreek en al daai goed, maar dis nie wat ek wil doen. Want jy kan nie wedergebore word sonder die Gees van God. Met ander woorde, almal van ons, hy sê, ons is een en baie lede het, en ons is in een liggaam, ons is in een met een doop gedoop in die liggaam van Christus, deur die Heilige Gees. Wat gaan ons doen? Hoe gaan ons optree? In die eerste plek moet ons die Here vra wat ons moet doen. En baie keer wanneer die Here vir ons sê wat ons moet doen, is dit nie wat ons wil doen. En dan moet ons sê, Here, ek wil u wil doen. Ek, en gewoonlik is dit, ek voel nie om dit te doen. Wat
we're not walking by feelings. We walk by faith. En soms gaan die Here vir jou sê, ek wil nie hê jy moet dit doen nie. Al wil jy dit doen. En dan vat dit guts van jou om vir iemand te sê, nee. Want soms is dit nodig vir ons om nee te sê. En soms is dit vir ons nodig om ja te sê, wanneer ons hele wese skree om nee te sê. Maar ek wil die aanmoedig. Omdat die Heilige Gees uitgestort is, en ons nie meer, ons is uitgebring uit die duisternis in die lig. Daar is soveel kontraste, ek sê weer eens vir u, as ek alles moes neerskryf en inwerk, dan het ons vir 2, 3, 4 ure gesit, en by daai tyd het julle allemaal geslaap. En ek wil nie hier moet slaap. Jy kan die middag slaap hier van die vat, jy kan haal oor die middag. Ek weet nie wie haal oor die nie, ek haal oor net, horizontaal. Nee, ek haal net, horizontaal. Maar onder die wei is te warm. Yes. Horizontaal op die wei, dankie Pieter. Jy kan my haal oor die, horizontaal op die wei. Maar, mense, God het vir ons, weet jy, ek sit die afgelopen week en ek sluit met dit. Ek sit die afgelopen week en die oggend sit ek hier so en ek bedink dinge en ek sê vir die Here, in die tyd van Eden, het die Adam en Eva geskaap en nadat die Adam geskaap het en teruggestaan het en gesê het, nadat die alles geskaap het, die teruggestaan het gesê, dit is baie goed. En toe het die gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. En het die man mens gemaakt, man en vrou het die hulle gemaakt, nie man en man nie, man en vrou het die hulle gemaakt, en vir hulle gesê, wees vrugbaar en heers. God het hulle alles gegee wat nodig was vir hulle om te lewe. En kom ons in die Nuwe Testament, en die skrif sê vir my in Petrus, sê hy, God het ons alles gegee wat kan dien tot die godsvrug en die lewe. Wat gaan ons doen met die alles wat in ons gegee is? Gaan ons lewe, God vrugtig? Nou, die ander ding wat tot my gekom het, as ek het hierdie week probeer, om so ver as moontlik te reis onder diesel, ek het nie ver gekom nie, ek het nie regtig probeer nie, ek is nie so stupid. Maar ek wil dit vir die eens illustreer. As daar nie diesel in my kar is nie, kan ek nie ry. As daar nie woord in jou lewe is nie, kan jy nie leef. Die woord moet in jou lewe is. Paulus skryf, hy sê, laat die woord van Christus ryklik in my woon, sodat ek vanuit daardie rykdom van Christus in my die hoop van heerlikheid kan lewe. Weet jy wat? Dan sal niks wat in hierdie wêreld wat gebeur, wat lelik is, wat rof is, wat mislik is, my negatief beïnvloed. Want ek sal altyd kan sê, dit is so, maar die Here is nog al die tyd op die troon. Dit is so, hierdie wêreld is vol van duisternis, maar die duisternis is tydelik. Christus het opgestaan uit die dood, hy het oorwin oor al hierdie goeders. En omdat ek in hom is, het ek oorwin. In hom kan ek alles doen, omdat hy my die krag het. Amen. Prys die Here. Ek is so bly julle was hier vol. Kom ons maak ons oor. Vader, baie dankie vir u woord. Ach, dankie vir alles wat u so mildelik aan ons gee, vir die woord wat so ryk is, die woord wat vir ons gegee is, die wat alles bevat, vir ons om in oorwinning te lewe. Help ons, Here, om in daardie woord te lewe. Lord, in that word be the light, be the lamp to my path. Let thy word be my path.
And I give you all the praise and the glory. Here is seën hierdie mense. Seën hulle hierdie week wat voorlê. Ek bid vir die kinders wat terug gaan skool toe. Ek bid Here dat U hulle gesindheid gee van oorwinning, van afwagting, van wat ook al nodig is om hierdie jaar 'n sukses te wees. En ons gee aan U al die lof en die eer in Jesus naam. Amen. En amen.